Right, so ek gaan begin. Ek gaan nou my laat kom nie, dit is bietjie fyn. Ek is laat, self-laat, altyd met ons. Ek het nog nie maandag mense opgemaak, maar dat komt ek achter in die werkwerk het, maar ek het vandaag. So, vandaag gaan ons nog tweede reis doen. Vrydag gaan ons praat oor die projek. So, vrydag gaan ons 'n klein bietjie praat oor die projek. En ek sal dalk selfs begin met hierdie standard out. So, as jy wil lees, dit sal jou baie help. As jy dit een keer gelees het, is actief, is besig om dit in te neem, dit iets te doen, jy moet te sit nie. Jy moet die blaai aanblaai, dit is baie actief. So, as jy lees en in die klas na my luister, en in die taal bevind, dan gaan jy regtig weet wat jy doen. Die idee is dat as ek die hele maandag Vrydag kan afhandel, en ons kan die hele Woensdag, Maandag afhandel, en ons kan die hele volgende Vrydag, Woensdag afhandel, kan ons hierdie Vrydag afhandel. Okay? Maar dit is nie 'n belofte nie, dit is net intention. Maar die Afrikaanse woord vir daai woord ook al is. So, kom ons kyk hoe dit gaan. Die ander ding wat gebeur is, môre staat tutoriaal, dit is allemaal verby baie gaan geniet. Volgende donderdag is daar praktiese toets. So, ons is te veel mense om 'n nag in te pas, so ons gaan 2 groepe skryf, en sommige mense na gaan D, sommige mense na gaan H, en ek sal begin om Vrydag vir julle te sê waar jy gaan skryf. Ons moet nog net 'n paar logistics uitsorteer daarvan, maar ons sal waarskynlik ook die 2 sessies moet skryf. So 2 uur sal die eerste groep skryf, en 3:30 sal die tweede groep skryf. Asseblief geen versoeke. Sê weer. Asseblief geen versoeke dat ek moet laat skryf of ek moet vroeg skryf nie. Ek gaan sover as ek kan met sekere ander beperkings 'n random assignment doen. En ons gaan nie daarvan afwyk nie, want jy moet daar wees afval vir die tutoriaal. Die praktiese toetse is belangrik. Keer as die geskrewe toetse, want hiervan kan jy 1 mis. As jy hierdie tweede toets mis of die eerste toets gemis, jy kan ons net volpunte vir die vak kry sonder om dit weer oor te skryf, dit is waarom dat dit is. Dit is die laaste punt word weggegooi. Maar jy kan nie die praktiese toetse so maklik mis nie. Dit is baie ernstige saak. Wat die praktiese die toets inhoud betref, dis gaan net 'n tutoriaal wees met 3 probleme, maar in die helfte van die tyd so 'n ontsettend maklike probleem wees en 'n medium probleem en 'n uitdagender probleem. Die idee is nie julle vaste vrae of julle puzzle te gee of enigiets nie. As jy oefeninge in die boek kan doen, as jy die tutoriale verstaan, sal die praktiese vir jou geen probleem wees nie. My hele idee van hierdie vak is om soveel as moontlik mense deur te druk. Want meer jaar van julle is, meer geld kry ons universiteit. En ons departement, in die tweede semester is julle almal aangebied maak. So my eindelike taak om die enthousiasties maak om herden. Maandag was ek 'n bietjie afgewees. Die feit dat ek nie my eie slides gehad het, my vreeslik ontstel. En al my slides is amper net kopieë van wat in die handboek se slides, wat op hulle website is, maar daar is dikwels 'n klomp afwykings. So ek gooi dit uit wat nie laas jaar gewerk het of vorige jaar gewerk het nie, sit nuwe voorbeelde by. En iets anders wat ek nou gedoen het, uiteindelik, kom ek bietjie by die website uit, is om 'n bladsy te maak, resources, wat al die slides tot dusver het, en al die YouTube video's, en ook al die programme wat ek in die klas behandel het. So as jy 'n program soek wat in die klas was, dit sal hier wees. Van hierdie programme sal jy dalk nie heeltemal verstaan nie. Ek het iemand daar die meeste is 'n program gewys wat 'n kaart van Suid-Afrika teken en al die stede opteken. So dalk sien jy nog nie verstaan nie, maar waarskynlik na volgende week of die week daarna het ons daardie werk ook hanteer. Okidokkie, so daar's 'n resources bladsy. Daar's iewers 'n link, maar ek dink ek moet dit links bysit want
Wel, daarvoor stel niemand lang nie, dis okay. Ek sal nie sleg voel nie. Liewe tyd, is ek op YouTube? Ja, onmiddellik, ek uitsteek. Right, so kom ons praat geklaar oor 2D arrays. So hier is my weergawe van maandag se slides. Dit lyk aansienlik mooi uit en ek's aansienlik meer entoesiasties. So net in kom ons sê 10 sekonde replay van maandag se lesing. 2D arrays is baie nuttig, 2D skikkings is baie nuttig en ons kan hulle in Java verklaar. Daar's 'n manier om hulle te skep en te gebruik. Ons gekyk na hierdie matrix optelling en ons ook gekyk na 'n baie moeilike ding van matrix vermenigvuldiging. Dis langer as 10 sekondes. Rye en kolomme en ons het gesê dit neem en vir die derde wagtyd. Tipe analise is baie belangrik in RW, maar ons het amper niks van in die eerste jaar nie. Miskien sien ons nog 'n klein bietjie meer doen later. So kom ons doen gou die tweede deel van die 2D matrix section en dis eintlik die toepassing. Hierdie toepassings is belangrik, maar ek wil wys vir jou hoe om te programmeer, hoe om in Java te dink. En ook dat hierdie goeie regte toepassings het wat interessant is. Die boek se idee is om baie wetenskaplik te wees, 'n klomp eksperimentele wetenskaplike goeders te doen. Wat piekfyn is, maar ek dink julle kry dit altyd reg. Anyways, ons gaan nou praat oor self-avoiding walks. En wat is 'n self-avoiding walk? So, jy het een van die boek noem en headers, Afrikaanse tralie, so tralie werk so. Maar ons kyk hier dit as 'n matrix. Elke punt hier is 'n selletjie in ons matrix, 2D matrix. En jy begin iewers weg in die middel, en dan beweeg jy noord, suid, oos of wes, gebaseer op 'n random getal, op 'n krake getal. So jy gooi basies 'n dobbelsteentjie, vierkante dobbelsteentjie, en jy besluit watter rigting jy gaan beweeg. En die idee is jy kan beweeg, net soos jy wil, maar jy mag nie 'n punt besoek wat jy reeds besoek het nie. So, toe ek hier gekom het, moet ek op die skerm, toe hierdie mannetjie uit opbeweeg toe oos, noord, wes. Op hierdie punt kon hy nie suid beweeg nie, want hy was reeds by die matrixpunt, die tralie, die lattice point traliepunt, reg onder daardie posisie. So hy kon nie suid beweeg nie. Sy enigste opsies, daai was nog nie daar nie. Sy enigste opsies was noord en oos. En hy het so aangehou beweeg en uiteindelik het hy hier gekom aan die einde van die kurwe. En hier kon hy nie in enige rigting beweeg nie. Want hy was al by die punt suid van hierdie finale punt. Hy was al by die punt noord, oos en wes. So dit is 'n doodloop. Dit is nie altyd 'n notifikasie, maar dit is 'n dead end. Maar daar's iets anders wat kan gebeur. Hy kan ook heeltemal van die tralie af beweeg. So hy kan ontsnap uit hierdie raamwerk. Dit word genoem 'n escape. En nou is die vraag, gegee hierdie inligting, wat is die kans dat as ek vir jou hierdie game gee, jy gee vir 'n dobbelsteentjie wat fair is, regverdig is, wat is die kans dat jy uit 'n sekere tralie gaan ontsnap? Is 1 in 4, is dit 50%, is dit 75%? As dit 5 by 5 tralie is, kan ons dalk nog uitwerk op papier. Maar kan ons dit vir algemeen na 1 by 1 tralie. En waarvan as dit nog die mense opgaan? Wat van as dit 'n 3-dimensionele tralie is, waar jy oos, wes, noord, suid en op en af ook kan beweeg? Raak die kanse dan anders? Wat is julle intuïsie? Hoe sê die kanse dat jy, kom ons vat hierdie 10 by 10, wacht. Kom ons sê 9 by 9. Wie dink die kanse is 50% of groter dat jy uit 9 by 9 tralie sal ontsnap? 1 persoon. Okay? So dit beteken die kanse is, ek sê groter dan, nee. Die kans is 50% of kleiner dat jy in 'n doodloop gaan beland. Kom ons kyk gou. Ek het 'n programmetjie.
Voor julle, julle gaan nou met dis jammer. Hoe my programmetjie werk? Java vat net 'n bietjie lank om in die gang te kom. Moet ek 'n fout gemaak? Okay, reg. So, kom ons hardloop gou. Wag, my fout. Ek het 'n fout gemaak, jammer. Ja, dat's 'n fout. 9 by 9. Ek moet 'n 9 daar skryf. Dis reg. Okay, right. So, kom ons hardloop gou 'n paar keer. Okay, dit is ontsnap. Ontsnap, dis 2 uit 2. Ontsnap, dis 3 uit 3. Ontsnap, dis 4 uit 4. Ontsnap, dis 5 uit 5. Ontsnap, 6 uit 6. 7 uit 7. 8 uit 8. 9 uit 9. 10 uit 10. So dit is amper 100%. Lyk dit vir ons 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maar dit is 8 by 8. Alles oordoen. Vra verskoning, hierdie storie, toe ek het geskryf het ek sit van die oop spasies getel en dan is 1 meer. So kom ons herhaal dit net gou vir 9 by 9. Wat beteken ek moet daar 10 skryf? Ek baie jammer. Soms maak iemand 'n eksperiment, 'n wetenskaplike maak 'n eksperiment en dinge gaan net 'n bietjie verkeerd. So okay, jy breek 'n flesie en jy geniet weer. Okay. 0 uit 1, 1 uit 2, 3 uit 4, nee, 2 uit 3, 3 uit 4, 3 uit 5, 4 uit 6, 4 uit 7, 5 uit 8, 6 uit 9, 7 uit 10. So 7 uit 10 keer het ek ontsnap, oor na 70%, en ander 30% in doodloop gekry. Hoe akkuraat is dit? As ek dit herhaal, gaan dit dieselfde wees. Hoe gaan ek weet? Ek wil nie heeldag hier sit en na hierdie ding staar, terwyl hy op hierdie enorme grid, ek wil die hele dag van hom staar en kyk hoe hy loop en loop en loop en loop en loop. Okay, hy wil glad nie eens een keer loop nie. Okay, wel, dis big fine. Kan miskien sit net, hier is dit weggesteek. Dankie, toch. Okay. So, dit vat baie langer op 'n groter grid, maar ek moet steeds weet wat is die kans om te ontsnap en die kans om te verstaan. So, ek gaan 'n program skryf om dit vir my te meet. Ek het al van tevore sulke programme geskryf. Natuurlik gee ek 'n bietjie my game weg, want hier voor julle is ook 'n program wat dit doen, maar dit kon ook gewees het dat ek nie so 'n program gehad het nie, en dat hierdie avoiding walk, wat nie op staan nie, is dat daar baie toepassings daarvan. Hulle gebruik dit in chemie om uit te werk hoe polymere, sekere chemikalieë kan vou. Hulle gebruik dit in waarskynlikheidsleer om sekere ander prosesse wat jy so kan modelleer te bestudeer. Hulle gebruik dit in fisika, gebruik hulle dit vir modelle van spin en subatomiese deeltjies, Ising models. Daar is baie toepassings vir hierdie self-avoiding walks. So kom ons skryf 'n programmetjie. Kom ons kyk gaan hierdie programmetjie. Ek gaan net 'n program skryf om dit te modelleer. En ek gaan begin deur te sê ek wil lees hoeveel punte daar moet wees op my matriks. So hoeveel punte na my traliewerk moet daar wees, dis n. Dan verklaar ek my 'n Boolean array. 'n tweedimensionele Boolean array wat die matrikspunte gaan voorstel. So vir elke punt op my tralie is daar 'n Boolean waarde wat
vals gaan wees as ek nog nooit by daai punt was nie. En sodra ek 'n punt besoek, gaan ek hom true maak. So A sê vir my, waar was ek al gewees? Dis basies 'n kaart wat my sê waar ek al was. Nou, hierso verklaar ek vir Java A, ek sê vir Java, ek wil 'n boolean skikking hê, hy is tweedimensioneel, sy naam is A, en dan hier skep ek hom, maar ek maak hom 1 groter. Hoekom sit ek 'n ekstra stel punte by ekstra rypunte en ekstra kolompunte by? Dis net om dit vir myself makliker te maak. So as ek op die kant van die matriks is, gestel ek's reg op die kant van die matriks by posisie 0, 0, reg in die hoek. Ek noem dit 'n matriks, maar ek sê net jy mekaar. Ek bedoel eintlik 'n tralie. Ons gestel ek is reg in die hoek, op daar waar my kussel is, en ek probeer kyk, waartoe kan ek stap? So ek staan by 0, 0, en ek probeer kyk, waartoe kan ek stap? Wel, een manier, een ding waarna ek kyk is hierdie punt. 1, 0, ry 1, kolom 0. As hy vals is, beteken ek was nog nie daar nie, en ek kan daarin beweeg. So, as A van 1, 0 vals is, dan kan ek na hierdie punt toe beweeg. As A van 0, 1 vals is, dis hierdie traliepunt, kan ek hierheen beweeg. Maar ek gaan ook in die ander rigtings kyk. So ek gaan ook kyk na hierdie punt, wat sou wees ry 0, en dis kolom 0, so hierdie moet kolom minus 1 wees. Maar dit is 'n bietjie van 'n probleem, want ek mag nie sê A 0 minus 1 nie. Daar is nie 'n minus 1 kolom of maar nie. Sodra ek dit gaan Java vir my sê, dat ek probeer die skikking op 'n verkeer, ek gaan 'n fout veroorsaak, en ek gaan die program stop, en ek gaan sê, ek mag nie praat van A 0 minus 1 nie. Daar is nie 'n minus 1 kolom nie. So, ek moet een of ander manier, of myself forceer, om nie na links te kyk as ek die eerste kolom is nie, en nie na regs te kyk as ek die laaste kolom is nie, en nie na onder te kyk as ek die laaste ry is, of na bo in die eerste ry nie. Ek moet myself forceer om dit nie te doen nie. Of alternatiefelik kan ek sê, kom ek noem hierdie kolom 1. So dit, daardie punt waar my muis begin het, my muis begin het, daardie punt, is eintlik A11. Ek gaan daardie punt A11 doen. My skoolnaam is X1 en hierdie kolom wat nie bestaan nie, gaan 0 wees. Die heel boonste ry wat ook nie bestaan nie, gaan ook 0 wees. So ek beskerm myself deur soort van 'n ekstra stel punte in die booleanse skikking in te werk. Sodat ek met vryheid kan kyk na A10. Dit sal nou bestaan. So dis waarom ek 'n ekstra stel punte nodig het. En jy sal dit tweede stel punte, maar dit gaan wees dieselfde as 5 by 5. Ek die program begin met 6. Toe ek hierdie program opgeroep het ek vir my 6 gegee daar aan die einde. So dit beteken hierdie is kolom 0, kolom 1, 2, 3, 4, 5 en 6 hier aan die einde. Maar hierdie skikking te skep, moet ek sê New Boolean 77. En 'n 6, ek het die program geroep met 6, maar n plus 1 is 7. En wat dit beteken is Java gaan vir my 'n tweedimensionele skikking maak met 7 rye en 7 kolomme. En hy begin nommer by 0. So dit is kolom 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. As ek daar die boolean, dan is skikking geskep met n. En 'n 6 dan so Java net geskep met 0, 1, 2, 3, 4, 5 tot hier. Maar dit is al 'n probleem gehad. As ek hier staan en probeer kyk na oos, waar die skikking elemente staan. Dit is baie kompleks, maar
En as jy nie verstaan nie, wil ek graag vir jou weer verduidelik, maar ek gaan nie nou nie, kom ons gaan net 'n klein bietjie aan. As jy nie verstaan nie, moet jy my vraag vra. Jy is nooit die enigste persoon wat nie verstaan nie, daar is altyd ten minste 10 mense in die klas wat dieselfde vraag het, moet binne baie keer. Aan die ander kant, soms ek is net 'n klein bietjie tyd nodig om dinge te laat insink. So aan die begin van die les verstaan jy dalk nie iets nie, maar as dit nie iets groots en fundamenteel is nie, kan jy soort van 'n bietjie coast, bietjie aanhou en dan later dan sien jy iets en jy sê, dis daai ding in die begin, ek verstaan nou waarom dit so werk. Moet asseblief net nie tot by die einde van die lesing wag en nooit iets verstaan nie. Dis nie 'n goeie idee nie. Okidokie. So, wat doen ek dan? Ek het my skikking geskep, ek skep 'n x-int wat begin by n oor 2, so dis die middelpunt. Dis my x-koördinaat waar my self-avoiding walk op die oomblik is en 'n y-koördinaat in dieselfde waarde. N oor 2, so hy begin reg in die middel. Dan sê ek int steps is gelyk aan 0. So ek gaan tel hoeveel stappe ek vat in my self-avoiding walk. Dis goed. En dan is daar 'n while loop. Die hele while loop wat alles gaan doen. En hy gaan aanhou terwyl x lê tussen 0 en n, maar nie die twee kante ingesluit nie. So kom ons gaan. Vir 'n veiligheid praat ons die program genoem met self-avoiding walk 6, so 1 is 6. So as x lê tussen 0 en 6, dan gaan dit wees 1, 2, 3, 4, 5. Dis 'n x-koördinaat 1 van my draaipunte en dieselfde vir y. Y lê tussen 0 en n, so hy gaan dit wees 1 tot 5. So x en y is my twee koördinate. En hierdie while loop gaan herhaal en oor, stappie vat, terwyl ek nog binne die tralie bly. So terwyl hierdie stelling waar is, x is tussen 0 en n, en y is tussen 0 en n. Terwyl daar die stelling waar bly, gaan ek nog stappie vat. So dit lyk asof die while loop net gaan eindig as ek buite die tralie beweeg. Maar wat van doodloop? So hierdie stelling gaan my doodloop hanteer en ek gaan oor dit sprint vir nou. Kom ons kyk net gou wat gebeur as ons van doodloop ignoreer. Wat doen hierdie while loop? Hy sê maak a x y true. Wel, jy sit nou by x y. Dit beteken jy het al daardie punt op die tralie besoek. So ons moet vir a wat aanvanklik alles vals was, ons moet vir a true stel om te merk ons was al hier gewees. En dan vat hy 'n random getal, R. So hy kies 'n random getal tussen 0 en 100. En ek wil eintlik een van 4 rigtings kies. So ek moet daar die 0 tot 100, maar 0 tot 1. Ek moet daar die 0 tot 1 opbreek in kwarte. So 0.25, 0.25, 0.25. So my eerste kan sê, as die R wat gekies is kleiner is as 0.25, dan gaan ek oors beweeg. En andersins, ek weet R is nou meer as dit, as dit kleiner as 50 is, as hy in die tweede kwart lê, dan gaan ek wes beweeg. En as hy in die derde kwart lê, gaan ek noord beweeg, of suid. En in die laaste kwart gaan ek die ander beweeg, noord of suid. Wel, noord en suid. Right. So, hoe beweeg ek in al die rigtings? Yes. Ask me anything. You don't understand it, but what is it? Oh, okay, right. So, what is happening is that I could rewrite this. I could rewrite this double R equals random, so that it is not a double, it's really an integer. That is 1, 2, 3, 4, 4. But the way I do that is roughly the same as first. And in some sense, this is more general. So what I'm saying is that R will be some number, and I'm going to show it on the overhead screen. So unfortunately, once again, YouTube won't see anything, but I'll try to explain this one. I'm going to use English. Just get the take this screen
and this one. Okay. So I want to pick a number from 0 to 4, well, 1, 2, 3, or 4. And they must be even. Every number, each of those 4 numbers must have an even chance of occurring. And I can write a formula for that. Or I could just do the following. I say R, beautiful, is math dot for fitting random. Okay, all fits. So I know R is some number from 0 to 1. And it won't ever be exactly 1. Just be below 1. R is somewhere in here. So I'm going to divide this line into 4 pieces, equal quarters. And if R is in this part, I'll think of it as east. Or you can say it's like picking a 1. And if it's in this part, it's west. If it's in this part, it's south, north, I think, and south. And these values are 0.25, that's 0.5, 0.75. So my if statement is saying, if R is less than 0.25, if R is less than 0.25, I'm in here, go east. Else I know that R is somewhere from 0.25 to 1. I know it's not here. If it were here, my if would have triggered and would have tried to move this. So now I check, is R less than 0.05? Because that means I should go west. And else, I know R is somewhere in there. I check if it's less than 0.75, else I check if it's less than 0.1. Now, hierdie if aan die einde. Hierdie laaste, ja, dit is vers. Stop. Hierdie laaste if sal altyd waar wees. Want Java waarborg vir my dat method random is kleiner as 1. So dit wil altyd waar wees. Maar net in geval kan ek weet wat die if daar spreek. Yes. I'll statement is a break of. Don't say that. I told you we're skipping over the if. Didn't you interpret that? Waarvoor betaal is julle? So ons gaan oor die don't. Don't. I can't thank you. Just kidding. You can really go to it. Kom ons skakel terug na die skerm toe. So kom ons net voor ons oor die ding praat wat iemand net genoem het. Kom ons kyk gou hierna. Hoe beweeg ek wes? Wel, ek kan nie net altyd wes beweeg. Soms kan ek gesê ek kan wes beweeg, of words, maar ek kan nie werklik doen. Want ek kan nie na die wes toe beweeg as daar 'n klare merkie is nie. As daar 'n klare merkie is, op die weste kant, dan kan ek nie daar rigting beweeg nie. So ek doen ek nie binne in hierdie. Ek sê, as hierdie storie vals is, so as dit nie waar is nie, as not a x plus 1 waar wil jy dit beweeg, dit van hierdie koördinate, as dit vals is, dan kan ek daar toe beweeg. So ek maak x en meer, en ek tel 1 stapie, want ek het 'n stapie oos gegee, en hierdie liefdeslaar, spring in die einde van die waal, en hy spring weer boot. En dieselfde met al die ander rigtings. As dit westel, moet jy noordel beweeg. Kyk eers of daar nie daar 'n paar waarde aan sit nie. So dat not a toets op aan vals is. A moet vals bevat. By hierdie koördinate sodat ek noord kan beweeg. Anders was ek al daar en ek mag nie weer daar beweeg. En as dit vals is, dan gaan ek my eie koördinaat 1 weer maak. So ek probeer 1 stapie noord en ek tel nog 'n stapie wat ek toe. As daar klaar iets is, dan gaan hierdie if nie uitvoer nie. Maar hierdie if het nou klaar uitgevoer, so ek kom hier, hy is klaar met hierdie instelling, spring na die einde van die while en hy spring na die dood. So, sonder hierdie stelling wat ons nog nie gepraat het nie, is al wat hierdie kode doen is om
'n rigting te kies en 'n stap te maak in daardie rigting, gegee dat ons nog nie daar was nie. So hy sal nie oor homself loop nie. Maar in die geval van 'n dead end, doodloop, sal sonder hierdie kode nooit enigstens weer 'n stapie kan maak. Dit maak nie saak watter hy kies nie, maak nie saak watter rigting hy probeer beweeg nie. Daar is klaar 'n true waarde daar. So vir geen van die rigtings kan hy nog 'n stapie maak nie. So hierdie gaan nooit uitvoer nie en hy sal net oor en oor probeer om in 'n rigting te beweeg. Dit is as hy in 'n dead end uitkom. So ons moet op een of ander manier die doodloop hanteer. En hierdie stelling hanteer die doodloop vir ons. Ek het uitgestel want dit bevat 'n nuwe stelling wat ons nog nooit gesien het nie. So ek het nie nou my oranje cheat sheet hier nie, maar nou het ons nog net 5 Java stellings gesien, hè. Kan julle onthou wat hulle is? Kom ons kyk. System of output print lines and input and output, variable declarations, ons al baie makkelijk doen, ons gaan baie makkelijk, alle disciplines, variable assignments, so toekenning, en sluit in 'n smart toekenning, daar is 'n gewone toekenning, iets raak true. Hier is 'n smart tipe toekenning wat sê, X word geïmplementeer, en dit is nie selfs as X raak X gesien. So, input output, veranderlike verklarings, veranderlike toekennings, assignments, dan 2 extra was if-stellings, dat is klomp wat hiervan sien, en while en for loops. Dis nie 'n for loop nie, maar is ten minste 'n while stelling of 'n verklaring loop. So hierdie program van al 5 van die tipe stellings wat ons al reeds ken. En dan gaan nog een bykom, 'n break. Wat doen 'n break? Wel, kom ons kyk na hierdie if-stelling. Hierdie if-stelling sê, as hierdie punt waar is, so x minus 1 y, so dit sit van langs my, as my westelike buurman waar is, so dit was al by die punt net my wes van my, en x plus 1 dis oos, as die oostelike buurman waar is, en x in die suidelike buurman waar a's waar daar, en a's waar in die noorde ook. Al 4 punte rondom my is waar, so dit was al by al 4 punte. By een van die punt, al 4 punte rondom my, wat het ek al van tevore besoek. Ek het daar om heen te gaan nie, ek is in 'n doodloop. Nou gaan hierdie stelling uitvoer. So wat doen ek? System of output print line net in, wat sê? Dan doen ek 'n breekstelling. En die breekstelling is baie eenvoudig. Al wat Java doen is, hy sê, vind die naaste loop. Hierdie stelling sit binne in 'n loop. Vind daardie loop wat hierdie stelling bevat, die eerste loop wat hierdie stelling bevat, en stop daardie loop. So met hierdie breek sal Java sê, wel, hierdie stelling sit binne daai, dis die if, maar dis nie 'n loop nie. Hy sit ook binne die while, die while is 'n loop. So hierdie breek, en daardie while breek, ek gaan hom stop, ek gaan hom termineer, ek gaan hom beëindig, ek gaan hom klaarmaak. Stel dat, ek gaan finish, stel dat, probeer. Wat speel jy uit hoor? Dis nou. Hierdie breek gaan daardie while onmiddellik stop. Sonder dat enigiets anders te gebeur. En hierdie breek daardie while stop. Onmiddellik, van daardie breek spring ons onmiddellik tot die stelling na die while. Dus as my skielik opstrom boontoe en sê, daai is vals, ek ken omdat dit sê, dit is vals. Stop. En dan spring ons onmiddellik daar. Nou, dit is moontlik dat hierdie while loop binne nog 'n ander while loop gesit het. Ek kon 'n while loop binne 'n while loop of 'n while loop binne 'n for loop en ons het ook geleer van 'n do while loop. Hierdie while loop kon binne 'n ander loop gesit het. Maar daardie loop is piek fyn. Want niks met hom gebeur nie. Hierdie breek van die naaste lus, die naaste loop en stop hom. As hierdie while binne 'n tweede while was, sou die tweede while net aangehou soos normaal. Breek spring na die einde, waar die einde van die huidige loop, waarin hy sit. So
my laaste loop over. Right, so hierdie kode werk perfek. Dit is pragtig. Daar's 'n while loop wat aanhou totdat ek by die kant van die tralie uitkom en elke keer maak hy een stappie in een van die 4 rigtings, maar net as ek nog nie by tralie was nie. En daar's ook 'n toets wat sê as ek in die doodloop is, stop die while. Reg aan die einde dink ek weet hoeveel stappe ek gedoen. Yes. Ek nog oor sê maar hy kom by die eerste een, maar R is kleiner as 0,25. Ja, kom sê 0,1. 0,1. So dit beteken hy wil oos beweeg. Ja, okay. Nou kom kyk, maar sê nou maar oos is klaar toe. Ja, ek het oos beweeg. Okay. Maar hy gaan nou nie aangaan na Els nie, want hy het nou klaar daai. Nee. Hy kan nie na hierdie Els spring nie. As R gelyk is aan 0,1, dan sê is dit waar? Ja, dit is. So doen wat al binnekant hierdie iets staan, en hierdie krulletjies. En as jy klaar is daarmee, as jy klaar met hierdie hele instelling, wat hier inde. Dus net as hierdie R kleiner as 0,25 vals was, dan is op aanbeweeg na die volgende stap. Dit is baie tricky, want dit is lelik geskryf. So val bietjie netjies gewees as dit onder mekaar was. Daar's nie plek om die slides te doen. En dit is ook tricky, want dit is ook uitdagend, want dit is 2 iets binne mekaar. En die buiten sien dat dit als iets, jy sien ons 4 iets. Maak ons 'n klein bietjie mekaar, maar jy moet net baie logies daardeur probeer werk. Dat tot toe is, dan gaan hy net soos daai, as hy klaar by As R kleiner as 0,25 is, dan gaan hy taalkoers beweeg op tafel. Wat hy eventueel op die skrif is, hy sê, na daardie drinkbare is die wind gespring en aangaan met die water. Okay. Right. Hierdie program is heeltemal reg. Ek weet dit, want ek het dit copy-paste, en compaal en werk. Maar, ongelukkig, doen dit net weer eens een wolf. So dit is my grafiese programmetjie wat net een keer 'n pad loop, en dan moet ek 'n knoppie druk om het weer te loop en weer te loop. Tel, self tel, hoeveel kere, wat is die kans dat hy gaan ontsnap en wat is die kans dat hy in die doodloop gaan beland. So, ons wil eintlik 'n ander programmetjie skryf, wat, voor ons ander programmetjie skryf, ja. What you want to do what? Like say no, a statement outside and say you break in school and carry out everything. Let's just answer this little question. Just before this room will start, let's stop immediately. Can you use break in an if after a while to check if this is how the while ended? Is that what you're saying? I don't know what crazy drugs you're taking. I just hope your mother doesn't find out. Man, oh man. Okay, so we have a while, it's executing, it's happy, and in the middle is a break. And as soon as we hit that break, it may be inside an if statement, but as soon as we hit it, we're going to jump to this statement after the while, not the while. One thing you cannot do is to say, wow, if I just break, then I want to do something special. Is that what you want to do? Why do you want to do this? Why are you being so beautiful? Yes, you're right, of course. I mustn't harass the students for asking questions. It is probably a good question, and probably lots of people will thank you. But no, answer is no. But what you can do is, I mean, if you want to say system.out.println, just the exclamation mark. I mean, of course, you can do it here. Here you can write, if some condition and I feel I need to break,
then system.out.print line something funny and do a break. I mean, you can do that, which will achieve exactly the same thing, kind of. But you can't use break. Break is the statement. This would be like writing if, in parentheses, while, open brace something. You can't use break off that. Good. I don't trust you. I'm not convinced that you believe me. Kom ons gaan aan met ons met programming. Schedule programming, dat is 'n goeie grapie. Reg. So hierdie program se swakheid is dat dit net een keer herhaal en dis maar net so goed as die grafies en oor met hardloop en sit van self moet optel hoeveel keer het ek nou geskryf en hoeveel keer was dit 'n dead end. So ons wil eintlik hierdie program vat. Dit is waar my self-avoiding block 0 is. Ons wil eintlik hierdie program vat en om 50 of 1000 of 20.000 keer hardloop. Oor en oor en oor en oor. En uiteraard, wat is die gemiddelde aantal steps? En wat is die gemiddelde aantal kere dat ek eindig met 'n deadlock? Dead end, doodloop. So hierdie program moet eintlik so van binne 'n lus kom sit wat hom oor en oor herhaal. So hier is die tweede program. Hy's amper identies aan die eerste ene, maar daar's 'n paar klein verskille. Eerstens, daar's nou 'n tweede parameter K op die command line, opdraglyn, wat my sê hoeveel trials van hierdie program moet ek hardloop? Hoeveel keer moet ek probeer ontsnap uit die trial? En hierdie is alles identies nog soos van tevore, maar reg aan die einde, nou daarby. Is daar op basis dieselfde kode van die vorige slide. Al wat gebeur het is ek het binne 'n for loop gesit. So ek het die kode van die vorige slide basis binne hierdie for loop gesit. En die for loop sê klein k begin by 0, terwyl klein k groter as groot k is, k++. So herhaal k keer. Die binnekant is amper dieselfde. Al wat verskil is dat in steede daarvan om dead end op die skerm te vertoon dit niks nie, ek almal daar klomp dead end op die skerm sien. En ek hou 'n tel, dead end count. Van hoeveel keer het ek 'n dead end gekry? En dit bereik nog net soos van tevore. Hierdie bereik, as ek gebeur, en dit sien 'n doodloop, sal hy die binneste waal kry, daar die waal, en hy sal hom skryf. Ek gaan nie die voorloop op aanhou, maar as ek hier bereik, hy sal met daai waal, so is daai gestoot. Ander verskil is dat aan die einde, vertoon ek nie die aantal steps nie, maar tel dit op my groot totaal. Die totale aantal steps het ek gegee. So, hierdie twee verskilletjies is eintlik al. Ek herhaal my vorige programmetjie K keer, en reg aan die einde druk ek die gemiddeldes uit. So, deel total steps gedeeld deur K, en dead end count gedeeld deur K. Dit gee my die gemiddelde aantal stappies wat ek moet neem om te stop, of by doodloop of om te ontsnap. En hy gee my hoeveel persent van die keer het ek 'n doodloop gestryk, raak geslaan. So kom ons hardloop daai program. Is dat, liewe tyd, hoekom vlieg die tyd so? Daar is soveel pret saam met julle. Okay, 6. Onthou, laas keer toe ek het self geloop het ek gekry dat daar 7 uit 10 keer wat ek ontsnap. So kom ons kyk as ek dit 1000 keer herhaal, of ek weer 70%, 30% dead ends kry. Oh wow! Okay, reg. Dit was 'n blote toeval. Ek het dit nie so beplan nie. Wag ek. Nee, ek het nie. Nee, ek het nie. Kom ons doen dit 'n paar keer. Kom ons doen dit 10 miljoen keer. Okay, so hy's 'n nuwe dis is 'n ding. As jy net navorsing in dieselfde program met 10 miljoen keer herhaal, tyd vir om koffie te gaan haal, en 'n braai wat oor te maak, maar meer gaan vinnig. Okay. So hy vat 4.2 stappies gemiddeld om te probeer ontsnap of om te stop en 28% van die tyd gaan hy 'n doodloop kry. Bly hierdie getalle dieselfde, vra jy vir jouself as 'n baie nuuskierige en navorsingsstudent. Bly dit dieselfde as ek die tralie groter maak?
Okay, nou kan ek koffie gaan haal. As ek vir die deur kom, gaan ek my koffie kry. Okay, right. Oh, wow! Misschien met 100 gemalen. Ja. Fout in my program, die arme student. Self-avoiding walk. Ook maar al klaar met 100. Okay. So was ek net gelukkig geweest daar die eerste keer. Okay, so ek het nie nou tyd nie, maar op hierdie stadium sal ek my eerste eksperiment waar ek fisies op die skerm tel, waar ek 3 uit 10 dead ends gekry het, sal ek herhaal. Want ek besef nou dat ek klaar met 100 maal, so dit is nou klaar in persentasie, en in sê daarvan dat soos ek mooi gehoop het, hierdie eintlik beteken 30% dead ends, is dit die eintlike getal, 0.3% dead ends. Dit wys jy, jy kan nie jou eksperimente vertrou nie. Jy moet alles gaan bevraagteken en oor herhaal. Hier lyk dit na 90%, amper 1% het, eens 1 in 100. Kom ons mag die getal hier regtig groot, en kom ons vat maar net 1 miljoen. Groter die getal hier raak, ja, hier het ek groter gemaak van 6 tot 7, en dan had al dit iets toegeneem. As ek nog groter maak, hier kan ek regte 30% dit. 1 in 3, van die self-avoiding walks, en 20 by 20 stralie, 1 in 3 eindig in dit. Ek dink my laaste slide is net 'n baie pragtige prentjie van almal se saam. Dit is eintlik baie mooi. Ek dink dit is 'n uit musiek. Right ja, so môre is daar tutoriaal, Vrydag gaan ons 'n bietjie vrae oor die projek en weer volgende week se werk begin. En ja, dit is dit vir vandag.